Dank je, André. Goedenavond allemaal. Dank je voor je tijd. Het is een groot voorrecht en eer om hier te wees vanavond. Ek glo dat julle is nie toevallig hier so vanavond, maar God het 'n doel met een en elkeen van julle wat hier so sit vanavond. Het jy nie toevallig hier opgedaag nie, daar is 'n rede hoekom jy sit vanavond. Ek wil net vra dat een en elkeen wat hier so sit vanavond, dat jy jou hart net sal oopmaak en dat die Gees net werk. Maak jouself net oop daarvoor. En, ja, voordat ek nou enigszins verder gaan, my naam is Pieter Labuschagne. Meer mense ken my as Labies. Ek is bevoorreg om deel te wees van die Billis, die super rugby groep. En ja, geniet elke liewe oomblik en elke liewe dag. Geniet ek dit daarsoop. Les het vir ons gevra om getuienis net van ons lewe te kom gee. En ja, dis hoekom ons hier so is. Wel, ek het groot geword in 'n klein dorpie so uit Reneke. En vanaf ek, julle kan nou seker nie sien nie, maar seker vanaf ek so groot is, het ek 'n liefde vir rugby begin ontwikkel. Ander mense wou dokters word, prokureurs, you name it. Ek wou altyd net rugby speel. Nou vanaf jy so klein is, as jy 'n klomp vriende is en jy kry 'n bal, dan begin jy rugby jong. Maak nie saak wat die geleentheid is nie, jy het rugby gespeel. Stik in die knees, arms, stik in die klere. Niks van hierdie tipe goed het regtig saak gemaak nie, want jy het elke liewe oomblik daarvan geniet. En so het my liefde vir rugby ook gegroei. Maar die ding is, my liefde vir rugby het meer as net liefde vir rugby geword. Rugby het begin om my hele lewe oor te neem. En daar's niks fout om in doelwit te na te jaag nie. Inteendeel, ek dink dit is great om doelwit te stel en dit is great om tyd op te offer en om voluit te gaan daarvoor. Daar's dit. En maar rugby het begin om alles oor te neem. Dit het my lewe geword. En ek het alles gegee wat ek kon. As daar iets is wat my kon beter maak, het ek dit gedoen. Maak nie saak wat die opoffering is nie. Ek was bereid om dit te doen, want ek wil dit graag maak in rugby. En die resultaat daarvan, ek het op 'n stadium net sonder 'n kontrak gesit. En toe kom God. En hy verander alles. Hy gooi die hele wêreld wat ek geken het, diep by net om. Want jy sien, 'n mens is nie soos 'n kar gemaak is om met niks anders behalwe brandstof te ry nie. Soos 'n mens ook gemaak om van God afhanklik te wees. Ek het 'n stukkie in die Bybel gekry, Johannes 15 vers 5. Ek het nou in Engels gekry. Ons is nie seker of dit Engels of Afrikaans is nie. En so ek gaan net soveel lees. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Daar staan dit in die woord. En ek het dit net so in my lewe ervaar. Sonder God, maak nie saak wat jou planne of jou doelwitte, wat jy beplan nie. Dit gaan tot niks uitloop nie. Want ons moet onthou, ons is tydelik op aarde en ons het ewige lewe en ons het nou die keuse om te besluit aan watse koninkryk jy wil bou. Gaan dit hierdie een wees hier op aarde waar rot en roes verwoes of gaan dit wees in die hemel? Want soos ek gesê het, God het gekom. En hy sê God is nog altyd daar, want God is lief vir ons. Maak nie saak wat jou verlede is nie. Maak nie saak hoe jou toekoms lyk nie. God is daar. God is die vir. In Romeine 8 vers 38 sê hy, For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. En daar som hy dit heeltemal op. God het jou al reeds lief. Maak nie saak wat jy gedoen het nie. Maak nie saak hoe jou verlede gelyk het nie. God is nou hierso en hy is nou lief vir jou. En hy gee vir jou die keuse. Jy kan kies of jy gaan wegdraai van hom af en of jy na hom toe gaan draai. Dit is al keuses wat daar is. En
Jy gaan nie vir God begin lief hê omdat hy jou oulik gemaak het of omdat hy vir jou geld gegee het nie, want 'n blessing is veel meer as geld. As God jou bless, bless hy jou op alle vlakke van die lewe. Dit is verhoudings, dis geestelik, dis finansieel, you name it. God sien jou in alle aspekte van die lewe. Maar dit gaan nie net oor dit wat ons hier op aarde doen. Alles wat ons doen, moet ewigheidswaarde hê. En God wil hê dit nou reeds vandag besluit. Baie dankie vir julle tyd, ek waardeer dit. Ek volgende aan die woord is Arnold Botha. Dankie.